al oh, eh uh, goeiemôre baie baie dankie en eh uh, ja jammer jy het so lank wag vir my vir 'n antwoord maar dit is hoe dit werk in die, in die werk wat ons doen dit gaan nie oor my opinie nie dit gaan nie oor jou opinie nie dit gaan oor geen ander mens se opinie nie ook nie oor Ons ware vyand Satan se opinie nie. Dit gaan alles oor God se opinie en oor die krag van die Heilige Gees wat die Here ons lei deur sy stem. Jy weet ek sê altyd vir mense, "Julle glo nie die Heilige Gees," dan sê hulle, "Ja, dan sê ek vir hulle, kan jy die Heilige Gees se stem kyk, kyk, kan, kan jy die Heilige Gees sien?" Dan sê hulle vir my, "Nee." Dan sê ek vir hulle, "Nou net so kom die duiwel ook na jou toe." En ja, hy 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 hy, hy kan jou aanval geestelik, maar hy kan jou ook vleeslik aanval wat hy deur mense manifesteer, wat hy mense misbruik as vestinge om al sy fout ver te doen. Dis alles skriftuurlik. Dis alles in die woord van God. En uh dis hoekom Jesus Christus vir ons almal kom leere te boom word aan sy vrugte geken. Die woord is hart en duidelik in Efesiërs 6:12 en ook in 2 Korintiërs 10:3 tot 5 dat ons vyandis nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lug. So die probleem is nie noodwendig die skeppingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit daai persoonheid manifesteer, want elkeen van ons se lewens bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit ons liggame. En dis hoekom oor die intensiteit, die sensitiwiteit van hierdie saak en die absolute groot impak wat dit op Die mense met hier buite het die Here vir my opdrag gegee om nie nou uh uh in aan aan enige uh hoe kan ek sê uh, gesprekke deel te neem wat dit aanbetref jy's omdat dit oor dit gaan nie noodwendig oor die vlees, dit gaan oor wat gees gebeur en omdat die Here oop baie baie sterk en duidelik is in sy woord wat enige vorm van okkulte aanbetref of enige uh 'n uh, valse praktyk of instellings uh die woord is hart en duidelik in Eksodus 20 vers 2 tot 6 dat God is 'n jaloerige Diertenoor in Hem 18 vers 9 tot 14 sê die Here hy verafskie enige vorm van van afgodsdiens en valse gelowe en dit is wat baie belangrik is die woord sê jy moet die Here jou God aanbid en hom alleen dien en dis ook op enige van die dag Ons weet dat daar is Jesus. Hy is een van die grootste voorbeelde in die Bybel. Dis waaroor ons geloof gaan en dit is waaroor ons hoop gaan en ons vertroue om om eendag ook eh, op te vaar na die hemel toe laat wanneer die dag van die trompet blaas en Jesus Christus kom af. Ons wil nie eers van ons voor Jesus Christus staan en hakkel nie. Ons wil weet waar jy in ons gaan. Verstaan jy die woord sê dat die dooies die dooies begrawe, volg jy my? So nie een van ons wil eendag in die hemel instap en agter ander mense wegkruip op die manier hoe ons gelewe het op aarde en maar veral ons wat opgeroep is in die bediening wat deur God opgeroep is om 'n sekere werk te doen. Ons wil nie voor God staan en hankel en skaam wees op die werk wat ons vir die Here dien nie. En baie baie belangrik Hatos lees in die woord van God was daar 'n man so Saul, sy hele koningskap is van hom afgeskeur deur ongehoorsaamheid. En dis hoekom dis waaroor dit gaan. Dit gaan nie oor jou opinie nie, dit gaan nie oor jou opinie nie, dit gaan nie oor enige ander persoon se opinie nie, dit gaan ook nie oor Satan se opinie nie. Dit gaan alles oor God se opinie. En weet jy wat geloof? Gehoorsaamheid is belangriker as offers. En ek het geleer in my lewe, die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak. Jy moet kan luister wat die Heilige Gees vir jou kan sê en jy moet kan jy moet kan optree wanneer God die opdrag gee. Verstaan jy dat elke tree wat jy gee, elke woord wat jy spreek, waar jy, waar word jy gestuur, waar jy gaan, moet die Here deur alles vir julle. Dit gaan nie oor ons nie, dit gaan nie oor een van ons nie. Dit gaan alles oor ons broer, ons koning, ons verlosser, ons saligmaker, ons rolmodel, koning Jesus Christus. En dis hoekom, weet jy wat, op die einde van die dag Baie mense kan baie dinge sê. Hier buite maak nie saak watter uh, watter wat kleur jou vel is nie. Maak nie saak van watter kultuurgroep uh, jy afkom nie. Maak nie saak of jy 'n man, vrou of 'n kind is nie. Maak nie saak of jy in Israel, Nuuseland, Amerika, Engeland of ag, waar ook al in Nuuseland bly nie. Weet jy wat? Op die einde van die dag gaan dit oor Dit wat jy sê, dit wat jy doen, maak nie saak wat ek sê nie, maak nie saak wat 'n uh, uh, een van my medebroers oom Angus Baggen sê nie, maak nie saak wat enige pastoor of dominee, enige profeet hier buite sê nie op enige van die dag As jy jou hand opsteek en jy sê jy's 'n Christelike kind van God, moet jy 'n verhouding met die lewende, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God kan hê. Jy moet in jou kamer kan instap waar jy ook al is, jy moet op jou knie kan sak, jou oë toemaak en jy's regstreeks gekoppel met die almagtige God wat skepper is van hemel en aarde, wat vir jou moet leiding gee. Wat vir jou sê wat is reg en wat is verkeerd. Here kan ek pornografie kyk? Is dit reg met U? Sal die Here vir jou sê, weet jy wat die woord sê, as jou oë jou van my afvalig maak, ruk dit uit, as wat jou hele liggaam in die hel beland. Verstaan jy die Here gee vir jou daai lyding. Hy wys vir jou. Baie van ons loop heel moontlik noord en eintlik wil God ons oë sê. En die grootste fout is omdat ons onsself onderskat omdat die meeste van ons deur menslike oë na hierdie wêreld kyk en nie deur God se oë nie. Dit is wat Romeine 8:5 ons leer dat die wat vleeslik is bedink vleeslike dinge maar die wat geeslik is geeslike dinge. En desuikom dit gaan nie hier oor wie is reg en wie is verkeerd nie. Dit gaan nie oor my opinie, dit gaan nie oor om enige persoon sleg te maak of af te kraak of af te breek op enige van die dag Gaan dit oor die boek van waarheid. Dit gaan oor die egte suiwer evangelie van die woord van God wat deur die Heilige Gees geïnspireer is en dit gaan oor wat ons Vader wat op die troon sit. Hy is die almagtige God. Hy sit op die troonstoel. Hy het die septer in die hand en wat hy besluit staan vas. Ons weet as daai Vader van ons in die hemel praat, dan sidder die hemellig geam byte en dis wat die woord sê, Jakobus 2:19. Glo jy dat daar is net een God? Die bose magte glo dit ook. En weet jy wat doen hulle? Hulle sidder van angs. Die word sê moet die Here jou God aanbid en hom alleen dien want volgens die titelakte van die woord van waarheid die boek van waarheid volgens die titelakte van die boek Genesis het ons God hemel en aarde geskape hy het elke mens elke dier geskape hy het die mens as beeld van God geskape en weet jy wat hy het gesê dit is goed ons God ons Vader het alles in almoes geskaap elke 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 blom elke blaar elke vrug die see en alles daar in die land en alles op die hemel alles daarbo elke mens elke dier het ons god geskaap weet wat ons god het tot vir satan en sy bose magte ook geskaap dit was hulle eie keuse om in 'n opstand en hoogmoed teenoor god te handel dit was hulle eie keuse om nie onder god se gesag nie te buig hier vader het vir satan En 'n derde van die engele uit die hemelheid gewerpe soos 'n bliksemstraal op wat op hierdie aarde neergeval het. Weet julle wat gehaal? Hy sit tussen ons, hy en sy bose magte en hulle gebruik die wêreld met al sy lekkerneye om vir ons saam met hulle in die verderf te trek. En ek wil vandag vir jou sê, Psalm 51 vers 7 sê die Here dat ons almal word in sondes ingebore. Die woord is hart en duielik en Eksodus 20 vers 2 tot tot 6 sê die Here hart en duielik, hy straf tot in die derde en vierde geslag van die wat hom haat. Maar betoon sy liefde tot aan die duisendste geslag van die wat hom liefhet. En ongelukkig, weet jy, wat die eerste gebod sê vir ons, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, met al jou krag. Dis wat die woord sê. En ongelukkig, baie van ons voorgeslagte en dit nie gehoorsaam. Hulle betrokke geraak by oorlog, by moord en selfmoord, by hoerery, by bloedskandis, by allerlei 'n vorm van occultes en natuurlik al hierdie afgodsdienste soos vrymesselariën, satanisme en ek eh, gaan min die oproep van voorvadergeeste, rituele broederbonders, round tables. Ons weet dis 'n hele klomp afgodsdienste waar die manne net na mekaar kyk, wat hulle sorg vir mekaar. Verstaan in in daai loosies en al die faalse praktyke en in installe word allerlei ête en beloftes gemaak en ja bloed vir daar daar daar's maar baie daar's baie wat daar gebeur maar ook false gelowe vertooi baie van ons voorgesag het betrokke geraak by allerlei false gelowe boeddisme hinduisme islam, islam gelowe en allerlei dwaalleerstellings soos hierdie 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 uh, Jehovah getuienisse en en hierdie ou en nuwe apostel kerke vertooi en enige persoon wat God liefhet soos die eerste gebod sal myself betrokke maak by hierdie valse praktyke en instellings in hierdie sonne dis alles teen die, die woord van God jy sien die Bybel is jou fondament riglyn en kompas wat vir jou leer wat is reg en verkeerd in die oë van God. En weet jy wat, jy's nie meer as welkom. God het vir ons ons eie vrye wil en keuse gegee. Maar op 'n oomblik van die dag as jy noord gaan en eintlik wil God jou oë sê, gaan jy 'n prys betaal daarvoor. En dit is wat ons sien in die samelewing. Weet jy weet, weet jy oom Engelus Baggen het op die iets time by eenkoms in Pretoria gesê, weet jy wat 80% van van hierdie land se mense onder witbreine swart is Christene. Maar nie almal is komitee. Weet jy hoe kom? Omdat ons die geestelike aspek van ons geloof totaal en al nie, versta nie. verstaan nie. Vertel jy ek jy almal glo in die Heilige Gees en almal wil hemel toe gaan en almal glo in die engele van God? Maar niemand vertoei, niemand wil glo aan Satan en sy bose magte in die hel nie. Daarvan moet jy nie eers praat nie. Verdae mense sê altyd vir my moenie slaap en honde wakker maak nie. En ek sê vandag vir jou, weet jy wat of jy dit nou hoor of nie, omdat ons mense so in sondes verdrink het, is baie van ons mense, is daai slaap en honde deel van ons lewens wat jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit. En as jy glo, as jy nie glo aan Satan en sy bose magte in die hel nie, sê ek vandag vir jou, kan jy onmolik ook nie glo in die Heilige Gees nie. So dit gaan nie oor om enige te persoon met stokke te saal of met klippe te gooi op die einde van die dag wat daai persoon ook al sê wat op daai paneel sit of wat sy wat sy saak wil kom stel en dit jou moontlik onskuldig wil openbaar aan die publiek en sy kant voor hy's meer as welkom. Hy's meer as welkom op die einde van die dag moet elke liewe persoon as jy werklike verhouding met die almagtige allerheiligste almteenwoordige God het, die God, die Vader seën, die drieene God, die enigste ware God wat daar is wat klaar wat hy eendag gebore seun Jesus Christus vir ons gestuur het Om te sterf vir ons aan die kruis. Hy's deur die maag, hy's uit die maag Maria gebore, aan die kruis het hy gesterf. Op die 30 het hy opgestaan, opgevaar na die hemel toe. En hy sit aan die regterhand van God. Hy't klaar vir Satan oorwin. Hy't klaar aan die kruis uitgeroep, dit is volbring. En ek gee absoluut geen eer en erkenning aan Satan en sy bose mag om die waarheid te sê, sê die woord. Die Here gee ons die mag om op slange en skorpioene te trap. Hy gee ons die mag om bose magte uit te dryf. Jy sien k'a baie mense Jesus Christus het onbeperkte gawes van die Heilige Gees af ontvang en in die egte suiwer evangelie van God se woord het hy demone uit mense uitgedryf. Dit is alles skriftuurlik. Daar was sondebelynes, daar was daar was genesing. En dit is hoekom Jakobus 5 vers 15 16 vir ons sê, weet jy wat, as ons ons sondes tussen mekaar bely, sal ons genees word van ons siektes en vergeef word van al ons sondes. Jy sien hoe God genees fisiek, geestelik en verstandelik. En dit wat ons mense nie verstaan nie, ons vat alles hier buitekant as net van selfsprekend. En dit is hoekom, weet jy wat, die woord sê wat jy wat jy maai sal jy saai of wat jy saai sal jy maai. As jy op jy op jou sondige natuur saai, Saai die die dood en die verderf oes, maar wie op die akker van die van die van die lewendige God van die Heilige Gees saai, sal die ewige lewe saam met God oes. En dis hoekom die woord hartenduelik in Openbaring 3 vers 15 en 16 hartenduelik sê, jy kry warm mense, jy kry lou mense en koue mense. Want as jy lou is, half Christen, 'n Hipokrit, half Christen en half in die wêreld ingetrek, wat jy in sondes volhard en sondes lewe, en weet jy wat God se genade uittart en van Jesus se kruis toe te bespot ding maak dat jy 'n lou 'n lou tipe persoon wat God uit sy mond uit sal spoeg. Jy sien hy sê Dis hy's 'n genadeleerstelling waar almal sê, weet jy wat, Jesus het klaar vir ons aan die kruis gesterf. Uh um ons kan nou maar ons moet net glo in Jesus Christus en dan gaan ons hemel toe. Weet jy wat? Kal, dit is vir my so absurd om in daai leerstelling vas te hou. Want weet jy wat? Net as ek moet glo wat daai daai genadeleer sê, ons moet net glo in Jesus Christus en almal gaan hemel toe. Dan kan ons mos nou al die Bybels van Suid-Afrika op een hoop gooi en aan die brand aan die brand steek wat almal van ons gaan hemel toe. Vertel jy, so ek kan met uh, my maatsie Verkeer, seksueel verkeer. Ek kan met 'n hom seksueel verkeer, ek kan met 'n ander man seksueel verkeer. Om jy waar sê kan ek rond hoer en rond slaap. Ek kan verkrag, ek kan molesteer. Weet jy wat al wat ek moet doen, ek moet in Jesus Christus glo. Weet jy wat al, ek kan net sowel as Satanus ook wees solank ek net in Jesus Christus glo, ek gaan hemel toe. Weet jy hoe absurd is dit is om om so iets te glo. Weet jy wat Op 'n ouene van die dag, onthou net die, Satan glo ook in Jesus Christus. Satan weet ook Jesus is die seun van God. Maar dit maak nie dat hy hemel toe gaan nie. En dis ook om die woord sê bekeer, bekeer. Jy moet jou sondes kan herken, bely en daarvan af distansiere. Jy moet dit kan bewys met dade wat by jou bekering pas. Jakobus 2 vers 14 tot 26 sê die Here, geloof gaan gepaard met dade en dade gaan gepaard met geloof. Jy moet kan uitleef, bewoon word aan sy vrugte geken. En dit is hoekom die Here eef die hele evangelie, die hele kuns van Jesus Christus is vir my uitgesit en 1 Johannes 3 vers 5 tot 10 waar die Here hart en duidelik sê wat die Vader vir ons sê, hoekom het hy Jesus Christus aarde toe gestuur? Wat het Jesus op aarde kom kom doen? En dan die belangrikste van alles, hoe ons wat die werk van die Here kyk na 'n persoon en onderskei wie's binne daai wie's binne daai persoon. Is Satan in hom of is Jesus in hom? En dis omdat dit gaan nie hoor om mekaar met stokker te saai nie. Weet jy hoeveel mense word in sondes ingebore kaal? Weet jy hoeveel mense is is word blint en doof gemaak omdat hulle met 'n halfe waarheid bedien word in ons kerk en met alle respek gesê ek is nie om geen persoon of geen kerklike instelling sleg te maak nie maar hulle word met 'n halfe waarheid bedien deur valse leerstellings en leermeesters mense wat hulle self opgeroep het dat God hulle nooit eens opgeroep het en die woord sê as een blinde 'n ander blinde lei val altoe in die gat en dit waar die probleem lê satan nou partytjie in ons land en omdat ons alles vreeslik kyk en die gees ek nie sit ons christene in slaap en satan nou party en dis hoekom hierdie land totaal en al uitmekaar uitgeruk word. Mense verstaan nie die egte suiwer evangelie. Verstaan nie die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 nie. Wat 'n wat 'n Christelike, wat 'n geestelike liggaam in die geestelike riekem is. En dis hoekom as jy in jouself sterf, vervang jy die Heilige Gees. Word jy deel van die een liggaam van Christus. Hay dis kom die woord sê as jy Josefie Kaveloni kan jy Jesus Christus nie volg nie. En as enigiets op hierdie aardebol vir jou belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. Dis God homself wat daai lyne in die Bybel trek. En dit wat belangrik is, vertooi as jy in jou self gestaaf hy ontvang jy die Heilige Gees word jy deel van daai een liggaam van Christus, daai breed van Jesus. Ek noem dit die geestelike volk van God. Vertooi die hand, die woord sê die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook in die neus nie. 1 Korintiërs 12 vers 26 as een dit lei lei almal saam. En dit is want hulle mense nie verstaan nie. Ons kyk alles vlees, ons verstaan nie die geestelike aspek van ons geloof nie. En ons luister nie na die Here nie. Ons luister na allerlei mense en na onself. Ons luister nie na die stem van die Heilige Gees nie. En dit is hoekom Satan so partytjie hou. Dit is hoekom ons geestelik so onkundig is as ons kyk na hierdie aspek van ons geloof. En dit is hoekom dit gaan nie oor koerse opinie. Dit gaan nie oor enige persoon wat deelneem aan hierdie gesprek sou opinie nie. Dit gaan oor God se opinie. Dit gaan oor hoe meneer wil jy hemel toe gaan? Vra vir die Here of dit wat jy doen binne daai praktyk allerlei ander beloftes wat jy daar maak en eet en sweer en allerlei ander bloedverbonde wat jy jou wat baie van daai mense offer hulle hele nageslag op weet jy wat Daai persoon wat vir die Here gaan vra, hy moet uit in sy gees, in sy hart moet hy met God te verhouding kan hê, nie hier by sy ore nie. Hy moet in sy gees, in sy hart met God kan praat. Want die woord sê, "My skape sal die herder se stem kan hoor." Nie almal wat vir my sê, "Here, Here," sal die koninkryk van God paal nie. Want dan sê die Here, "Daai dag sal baie mense sê, 'Maar Here, ek het in jou naam geprofeteer, ek het in jou naam hande op siekes gelê, ek het demone uitgedryf.' gaan die Here sê, 'Gaan weg van my. Ek het jou nooit geken nie.'" Kaal die die kaaf word van die koring geskei dit is die stem van die Heilige Gees en op die ander van die dag gaan dit nie Dit gaan nie vir my, dit gaan nie vir myself, vir myself op 'n troonstoel te plaas om, en en myself te identifiseer hierby en dit gaan oor koer. Dit gaan alles oor God. Ek het kla my beloning in die hemel. Die woord sê maak moenie vir jou skatkis op aarde bymekaar maak waar mot en roes dit laat vergaan en wat diewe kom en steel nie. Maak vir jou skatkis in die hemel bymekaar. Hou jou oop Jesus Christus op sy koninkryk Kolossense 2 af eh, Kolossense 3 vers 2 tot 4. Baie belangrik en dit is wat ons mense mis. Vertaai die Bybel ons hart en duidelik wat is sonne wat is nie sonne die woord is hart en duidelik oor enige vorm van okkulte en as hulle voel dit is onskuldig daar's geen probleem en dan vat hulle verantwoordelikheid dit dit dan vat hulle verantwoordelikheid net soos hulle uh, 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 net soos hulle reg het op hulle mening en hulle wil lewens so, dat hulle hulle is, is reg ek bedoel daar's Jesus Christus hy's gekruisig en Om hoekom omdat hy die waarheid gepraat het deur wie deur sy eie mense Vertel my almal sal die woord van waarheid wil hoor nie en baie mense wil alles vleeslik kyk. Hulle verstaan nie die geestelike aspek nie. Hulle steek hulle hande op en hulle sê hulle is almal Christene. Hulle sit heel moontlik reg voor in die kerke. Baie van hulle is in kerke ingetrek en al hierdie dominees en pastoer, baie van hulle is deel van hierdie okkultes. En wie wat steek sy hand op binne hy se Christen omdat hy in die naam van die Here praat. Jy weet baie van hulle stap by skool te sê ek word te dom nie. Hy gaan sê 7 jaar gaan hy na die universiteit toe hy leer daar theo, om 'n teoloog te word. As hy klaar is en hy slaag volgens wêreldvereysters, uh, kry hy 'n sertifikaat, hy word ingesweer en dit is outomaties sy toestemming om in die naam van die Here te praat en te profeteer en te trou en te doop en te begrawe wie daai persoon opgeroep het. God hom opgeroep Het groot hom opgeroep of het hy homself opgeroep en dit is hoe kom die woord hart en duilik in Deuteronomium 18 vers 20 tot 22 sê dat dis hoe ons onderskei of God 'n persoon opgeroep het of hy homself opgeroep het en jy weet in die Bybelse tyd voor Jesus Christus kom dit as jy nie na van die Here gepraat en opgetree het en God het jou nie opdrag gegee nie en twee of drie getuies het dit gestaafbe bevestig het hulle jou dood gegooi met klippe dis 'n sonde wat tot die dood lei en dis hoekom vandag hooi as jy nie meer dood met klippe nie vandag is daar vir jou genade maar die woord sou gaan uit sou nog nie meer nie. En dit ek vandag vir jou wil sê ek verstaan dat die tyd is nie altyd reg vir mense nie. Nie almal sal die geestelike aspek verstaan nie en ek moet dit respekteer want die woord is hard en duidelik. Nie almal sal dit verstaan nie. Maar weet jy wat ons moet opbou en mekaar se lewe en ons wat sterk is en geloof moet bid vir die wat swak is. En die woord sê jy wat staan pas op dat jy nie val nie. En dit wat ek vandag vir almal van julle wil sê, dit gaan nie hier oor wie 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 skyn en wie is die beste en wie. Dit kan nie daaroor nie. Dit gaan oor Jy moet in jou kamer kan ingaan. Jy moet die Here kan vra, Here, daai sonde wat ek doen, of dit voorhuwelikse seks is of dit homoseksualiteit is of dit moord is of dit verkrachting is of dit enige vorm van afgodsdienst is verton jy jy moet in jou kamer kan ingaan en sê Here, dit wat ek daar doen. Here, dit keer dit keer uit dit goed. En die Bybel is die fondament riglyn en kompas. Die Bybel het 'n antwoord vir elke vraag wat op jou hart neerge lê word. En dis hoekom dit is Satan is verantwoordelik vir baie van ons mense wat geestelik blind en doof is in ons speelkerk. Ons gaan Sondag, Saterdag gaan ons kerk toe. Ons drink 'n koppie koffie, ons eet 'n koek, suster en ons is hardop pad hemel toe. Ek wil vandag vir julle sê ons mense is so onkundig as dit by die geestelike aspek van ons geloof kom. Mense sê altyd ek gee te veel eer en erkenning aan Satan, ek praat te veel oor hom. Maar ek wil vandag vir julle sê, jy wat aan die ander kant sit wat vandag luister na my, hoe wil jy jou vyand teenstaan as jy dan nie eer weet hoe hy aanval nie? Weet jy wat? Ek is in 2013 het God my opgeroep en hy het vir my gesê ek het, dit was nooit my keuse nie ek was 'n transporter van beroep en ek hem, ek het op 2000 2008 2009 het ek alles verloor deur ongeregtigheid. Maar weet julle wat die Here het my opgeroep 2013 het vir my sê jy't klaar in hierdie wêreld geleef, jy't klaar in hierdie wêreld gewerk, jy gaan nou vir my werk. En weet julle wat ek het 'n prys betaal vir die pad wat ek stap. Ek het 'n offer 'n Offer my hele liggaam as 'n offer Romeine 12 vers 1 tot 5 ek sê heilige offer vir die almagtige God daarbo. Al toe hy my optoe toe sê vir my vertaai Jakobus het gate en voels het nesse maar die seun van die mense teer se plek gehad om sy kop neer te lê nie. En ek sê vandag vir jou jou hele lewe se offer is 'n vas, 'n heilige offer vir God en God word verheerlik. En dit wat vir die wêreld belangrik is, dit wat vir die mens belangrik is, is vir God nie belangrik nie. Dis ek hoor die woord sê 'n vriend van die wêreld is vyandskap teen God. Wat help dit? jy kry die hele wêreld as wins maar jy verloor jou siel dis wat die woord van god ons leer en dis hoekom kaal dis my bydrae wat ek kan lewer vandag dit gaan nie oor om iemand met stokke te saal of met klippe te gooi nie dit gaan oor dit waarin ek glo dit wat die heilige gees deur my doen Die Heilige Gees praat deur my. Hy gee my leiding en het my opgeroep. Ek is opgeroep. Hy het my 'n sekere roeping en bediening gegee uit my gees met fantastiese gawes volgens 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Fantastiese gawes. En van daaroof laat ek my lei deur die stem van die Heilige Gees en deur baie val en opstaan het ek ook maar geleer deur onkunde deur 'n gebrek aan kennis. Maar na 7.5 na 8 jaar vir eh, vir vir daadwerklike Uh, hoe ek hoeker sê bevryding werk vir die Here, het ek so baie geleer. En God het my hierdie goed kom leer. En dit wat belangrik is, op die ouer gaan dit nie oor wat kort vandag uit sy mond uit spreek nie. Dit gaan oor dit wat ek spreek, moet ek met die mond kan staaf en befestig. Dan in die Bybel is hart en duidelik dat God is 'n jaloerse God. En ongelukkig baie mense gee meer eer en erkenning aan Satan en sy bose magte. Vir baie mense gaan dit oor menslike mag. Dit gaan oor geld, dit gaan oor die eie ek, me myself and I en dit gaan oor albe waarheid wat in ons kerke verkondig word terwyl daai harde waarheid verkondig word hier buite hoe meer is ons mense in ketting vasgedraai en vas en vasgebind en dis ekkom jy weet ons gaan kerke toe en jy kry die een persoon wat daar voor die kers staan hy gee vir vir jou nou die woord wat hierdie week op sy hart gelê word daar word geprys en worship lekker saam gesing en alles Maar die mees belangrikste aspek in ons in ons in ons geloof vind jy binne ons kerke plaas hier en dit is sonnebelynes en bevryding. Omie waar sê weet mense nie eers wat sonde is nie want niemand leer dit vir hulle nie. En ek wil vandag vir jou sê baie mense draai om en sê man die wette het verval, die geboort verval. Ek wil vir daai mense uitnooi vandag om Matteus 5 vers 17 tot 20 te gaan lees. Daar sê Jesus Christus die seun van God, die Messias, Immanuel God by ons. Daar spreek hy hart en duidelik dat hy nie die wette of die profete ongeldig maak nie, maar hy het geyJ gekom om dit hulle volle betekenis te laat kry. Dat enige persoon gaan leer daar wat die wet en geboy wat wat een lettertjie van daai wet wegvat. Sou die menste geag word in die koninkryk van God. Dis wat die Bybel sê, maar dit wat die mense sou leer. En hulle leer wat en hulle en en, en daai woord gehoorsaam so, wat die mense sou leer. Hy sal hoog geag word in die koninkryk van God. En ek wil vandag vir jou sê, daar's 'n groot verskil tussen wêreldse wysheid en hemelse wysheid. Dis twee verskillende dinge. En dit maak nie saak wie wat jy is nie. Of jy die staatspresident is, ek bedoel of jy die staatspresident of jy pastoor, of dominee, profet, wat jy ook al is, Op peenefydag dit wat jy verkondig moet jy met God kan staaf en bevestig moet jy opdrag van die Heilige Gees af ontvang soos ek vandag 'n opdrag ontvang om nie e e e e hoe kan ek sê 'n gesprek toe te staan of nie uit te gaan en deel te raak aan daai goed want dit gaan nie oor die eie ekkie vir Jesus het dit ook nie gegaan oor me myself and i dit was nie 'n show and shine nie ons praat hier van die Here se werk dit is dit is 'n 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 eer en 'n foreg om 'n werk van die Here te doen maar dit is nie 'n show and shine dit gaan nie oor Dit kom op beskou, dit gaan oor me myself and i. Nie. Hierdie is 'n baie sensitiewe aspek en 'n probleem in ons samelewing wat 'n absolute groot uh uh um hoe kan ek sê rol speel tot die val van ons samelewing, nie net in Suid-Afrika maar die hele wêreld. Dit het 'n absolute groot rol en hulle weet wie hulle is. Hulle weet wat hulle daai. Ek hoef nie alles oor die lig uit te te blaker nie. Maar weet julle wat staan op vir Jesus? Dit wat daar op vrymesselaars, dit wat ons daaroor gespel s, die briewe wat daar geskryf word, dit word ek gelei om plaas op daai gesprek en alles wat jy graag wil weer daarvan kan elke liewe persoon self gaan ondersoek instelling gaan lees wat daar staan en natuurlik gaan self ondersoek doen maar die belangrikste van alles as jy dan jou hand opsteek en jy sê maar ek is 'n Christelike kind van God moet jy in jou kamer kan ingaan en sê Vader dit wat Koer daarop staan of wie Jesus sê kom dit van jou af ja of nee binne jou gees binne jou hart as jy God se stem kan hoor dan praat jy in jou gees en jou hart met God as die Here vir jou sê ja my kind dit kom van my of ek het my kind gebruik om 'n verskil te maak dan moet jy van daardie af groei jy moet sonder bly lo jy met bevryding kan ontvang dat jy siel gees en vlees gesuiwer kan word in elke afdeling van jou lewe Die krag van God is daar. Die hand van Jesus is vir elkeen van ons daar. En Jesus het nooit sy rug op niks en niemand gedraai nie. En ek beplan ook nie om dieselfde te doen nie. Maar ek kan nie 'n persoon help wat nie wil gehelp word nie. Ek sê altyd as ek en die Here jou nie op jou knieë kan bring nie, sal Satan dit vir jou doen. En dit is ook om kyk hoe lyk like dit om ons. Kyk hoe lyk like, kyk hoe lyk like jy saam. Kyk hoe lyk like ons land. Kyk hoe lyk like die wêreld. Die tyd van speel is verby. Dit is klaar verby. Die geeste die die geeste is reale, nie 'n speelplek nie. Satan en sy bose magte gaan klaar hel toe en hy sal elke situasie uitby tot waar hy kan om vir jou en vir my en vir ander mense saam met hulle in die verderf te trek. En ek sê vandag vir julle, daar is 'n hel. Soos daar 'n hemel is, soos daar 'n God is, daar hel, daar is daar 'n hel, daar's 'n Satan. En as jy in gees kyk, gaan dit alles oor twee koninkryke. God en Jesus se koninkryk en Satan en die anti-kriste koninkryk. Dis waaroor alles gaan hier buite. En dis hoekom ek wil almal vandag uitnooi om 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 staan op vir Jesus te volg. Daar's so baie wysheid wat op my hart gelê word wat ek gaan deel. En ek sê nie luister na my nie. Ek sê al wat ek vandag vir jou sê, ek sê ek volg jou nie. Volg my nie. Ek is nie jou leier nie. Ek is nie jou baas nie. Ek is nie God nie. Ek is nie Messias nie. Ek is 'n medebroer en suster in die Here Jesus Christus wat deel vorm van die een liggaam van Christus wat my opdragte van die Heilige Gees af ontvang en net doen wat God vir my gee. God sit 'n minstukke in my hand en ek wil my minstukke ver, vermenigvuldig. Die dag wanneer Jesus afkom, waar ek voor hom staan en hy moet sê jou getroue slaaf, jy het gedoen wat ek vir jou sê. Ek wil ek wil dit wat in my hande geplaas wil ek. Ek wil 'n verskon maak, nie net in my gesin en my familie maar tussen volke en nasies. Oukeer, die geeterwêreld is baie baie diep. En ou gaan dit teen 5 minute of 10 minute of gou 'n halfuur gou kom af jaag nie. Maar ek wil vandag vir jou wil sê Die woord sê: Soek allereerst die koninkryk van God, en hieres sal vir jou gegee word. Nader tot God, en hy sal homself deur jou laat vind. Weet jy hoe like klink ons wêreld so? Omdat mense eers die die res wil gaan opsoek voor hulle die koninkryk van God opsoek. Hulle soek eers al die lekkerte van die wêreld, dan wil hulle God se koninkryk opsoek. En ek wil vandag vir julle sê elke dag moet jy kan lewe of dit jou laaste is, jy moet reg wees dat Jesus jou vandag kom haal. As jy vandag kom maar, moet jy weet waar jy gaan. Jy wil nie wonder waar jy gaan nie. Laat die dooies die dooies begrawe, volg jy my. En dit is my raad vandag. Weet jy wat? Baie mense kry seer in die kerke. Baie mense word verstoot in die kerke. Jy weet, ons Christene word gehaat omdat ons hou daarvan om sonnes uit te wys, maar ons doen niks daarom trend nie. En ek sê vandag vir jou, ons het die resep. Ons het die kaart kopie hart om nie net sonnes uit te wys nie, maar dit beskriftelik uit die woorde te kan staaf en bevestig en van daar af sonne belyne sa met jou te doen en bevryding te doen in God se Heilige Gees te vertrou om jou verlos en vry te maak. Of jy in Amerika sit, of jy in Centurion sit, of in Johannesburg sit, maak nie saak waar jy sit in jou huis, jou kamer. Weet jy wat? Dis die Koort Jordaan wat jou vrymaak nie, dis die Heilige Gees wat jou vrymaak. En ek kan vandag, ek het een boodskap vir almal wat vandag na my luister. Jesus Christus het ons almal baie baie lief. Gaan kyk na hom, gaan kyk die prys wat hy betaal het aan die kruis. Baie keuselike leiers hier buite wat hulle self opgeroep het wat na hulle self luister na ander maar nie na God nie. Hulle keuses om van dit te bespotting te maak, van dit te grap te maak en dit af te water. Ons geloof is afgewater. Die Bybel is dood gepreek, dood gepraat. Ons mense ken die krag van God. Die meene 1 Korintië 4:20 dat God se koninkryk is nie koninkryk van praat nie, maar van krag. En weet jy wat? Ek het deur my oë van die grootste wonderwerke en tekens in my lewe gesien. Ek het gesien hoe die Here bose demone uit mense uitdryf. Ek het al gesien hoe die Here kankers genees. Ek het al gesien hoe die egte suiwer woord van God oopgebreek word. En weet jy wat? Ek het al gesien hoe die Here, daar waar mense opgee oor 'n persoon, wat die Here se genade is onbeskryflik groot. Hy se rykdom, barmhartigheid, grootte genade, en die Woord sê niks maar niks. Kan ons van die liefde van God skei nie. En ja, O Carl, dis maar my bydrae wat ek wou lewer. Ek is nie daar om geen persoon voor niks en niemand te verneder nie op die einde van die dag. Elke knie gaan buig en elke tong gaan bely en as jy in sondes lewe en jy's gelukkig daarmee en jy dink jy behaag God met sonde wil ek vandag vir seë God haat sonde nooit in jou hele lewe sê jy God met sonde baagie om die waarheid bring jy die Here in oneer as jy die Bybel die woord van God nie wil gehoorsaam en jy kan doen wat jy wil elke dag het jy 'n kans om jou lewe reg te stel die dag wanneer jy dood is jy gaan jou lewe nie na die dood kan regmaak nie elke vandag elke van ons het 'n keuse die pad wat ons wil stap, wil jy hemel toe gaan, dis die vraag vandag, of wil jy hel toe gaan, maak nie saak wat mense hier buite sê nie. Ek weet 100% wat in daai losies gebeur praktek, en daai praktye. Hulle kan dit hoe probeer goed praat, wat ons almal ken die vader van die leeu. Hy kom soos 'n die dief in die nag, soos 'n engel van die lig, soos hy bringly of soek na iemand om te verslind en te verskeer. En dis hoekom alles, alle inligting wat elke persoon wil weet van vrymeslary. Asseblief welkom om te kry op staan op vir se stand for Jesus op my Facebook bladsy. Ons is ook op WhatsApp beskikbaar. Ons is op Telegram beskikbaar. Al my video's wat die Heilige Gees my geleer het is op YouTube op ons YouTube kanaal beskikbaar. En natuurlik ons help. Dis absoluut absoluut gratis dit kos jou nie 'n sent nie, maar op die einde van die dag, sís ek vir die Here gevra het of ek kan deelneem aan hierdie gesprek of ek kan deelneem aan die produksie, moet ek gaan, moet ek bly Ek, dit gaan oor wat die Here op jou in die dag wil hê, net soos iemand op my pad kom. Ek bedien om wat God ken die diepste donkerste geheim van almal van ons se harte kaal. Vir jouself kan jy lieg, vir ander mense kan jy lieg, jy kan vir my lieg. En jou hele lewe sal jy nooit vir die Heilige Gees kan lieg nie, want hy is die skepper van hemel en aarde, hy het jou immers geskape. En dis hoekom die stem van die Heilige Gees, dis waar die kaf van die koring geskei word. En ek sê vandag vir elkeen wat na my luister, hy's 'n lewendige, almagtige, allerheilige, almteenwoordige God. Dis 'n geestelike krag. Vandaarlik saam met jou wil wees. God kan nie met jou werk terwyl jy in sondes vasgevang is nie. God kan nie met jou werk terwyl jy Mammon verkies en besittings sal ander dan 'n ander van ander goed afgode maak en nie van die Here nie. Jy kan nie God en Mammon dien nie, want jy sal een van hulle sal jy natuurlik nie dieselfde aandag gee nie. Vertel jy sal die een verwerp en die ander die een meer aandag gee. En dit wat belangrik is, soek al eers die koninkryk van God. God moet op die troonstoel van jou hart sit. Geniet die lewe hier buite, maar sorg dat jy die Here se stem hoor, sorg dat jy verhouding het, sorg dat jy nie net vleeslik nie, maar geeslik uh, gesuiwer is. 2 Korinteërs 7:1. Geeslik en vleeslik moet jy gesuiwer wees. Dit wat belangrik is, dit wat vir God Die belangrikste is, onthou vir elke aksie in vlees wat jy doen, vir elke sonde in vlees, elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou sieeling gees. En soos jy kan glo wat 'n Christen is dat jy die Heilige Gees ontvang, jy Heilige Gees sien jy nie, jy kan nie. Jy kan hom nie sien nie. Net so kom Satan ook na jou toe en al wanneer hy regte oor jou lewe kry as wanneer jy in sonde lewe, jy maak jou geestelik, jy maak geestelike deure oop vir die vyand geestelik om deel van jou lewe te wees. Of jy dit wil glo of nie, glo, nie, nie almal van ons geskeenstelik oop daarvoor nie maar ek kan vandag vir sy so waar waar God in die hemel is Ek vat verantwoordelikheid wat ek vandag hier sê en dit wat ek hier gesê het, as dit uit my self uitkom, mag daar absoluut niks van kom nie. Maar as dit wat ek vandag vir jou gesê het, kalf van die Heilige Gees afkom, gaan niks en niemand my hier buite kan stop nie. Niks gaan nie die egte suiwer evangelie van Jesus Christus uitdoof nie. Ons is veronderstel om die lig vir die wêreld te wees, 'n voorbeeld stel, ons lampe vol te maak vir en ons lig te laat skyn in 'n donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite. Vertel ons is die sout, sout brand, sout irriteer, sout genees, sout maak gesond en soms strappe mes op tone, soms preek 'n mens wat mense nie wil hoor nie. Op die ander vyf dag moet jy dit vat. Maak nie saak of woord die woord deur 'n boemelaar kom nie, maak nie saak deur wie die Here 'n woord na jou toespreek nie. Jy. jy moet daai woord kan vat en dan dink jy is hoe reg en jy is hoe goed en jy is op die regte plek. Moet jy in jou kamer kan ingaan en jy moet met die Here kan praat en sê Here, dit wat Koort vandag gesê het, Here, dit wat Om Angus Baggen vandag gesê het, Here, dit wat rooi strels gesê dit wat my domie dit wat my pastoor gesê het Here kom dit van jou af ja of nee en as jy dit nie kan doen nie en jou stem is stil wil ek vandag vir jou sê daar is 'n probleem daar's rooi ligte daar's 'n probleem die Here ek sluit kortliks af wat die Here vir my sê daar vier redes hoekom jou stem van die Heilige Gees kan stil wees vier redes die eerste rede jy het nooit die Heilige Gees ontvang nie nou dit is waar baie mense op hulle agtervoete spring en wat hulle sê maar luiter ek is klein gedoop ek is groot gedoop as sê ek vir hulle gaan kyk na Handelinge 8. Daar sal jy lees van 'n man met die naam Simon, Handelinge 8. Ek dink dit is 9 tot 25, vers 9 tot 25. 'n Man met die naam Simon. Hy het ook gelowe geword. Hy is ook gedoop en hy het nooit die Heilige Gees ontvang nie. Hoekom sê die woord? Want hy was verstrik aan sondes gewees. So punt nommer 1, jy nooi die Heilige Gees ontvang nie. Punt nommer 2, deur sondes in jou lewe is daar 'n muur tussen jou en God. Alraai, jy kan God nie met sondes baag nie. God haat sonde. Onthou in feeselike taal praat ons van sonde en die geestelike taal praat oor van Satan en sy bose koninkryk. Dis hoe dit werk. God en Satan kan nie hande vat nie. Vertel ons kan nie sleg praat van goed nie. Ons kan nie goeie goed sleg praat en slegte goed goed nie. Die Here hou nie daarvan nie. All right. Loop so, bybelank. As jy in sonde vasgevang is, is daar 'n muur tussen jou en God en jy's hoe 'n moeitelike slaaf van die sonde. Johannes 8:34. Vertel jy's 'n slaaf as jy in sonde lewe, jy's slaaf van die sonde. So jy's nie net 'n slaaf van sonde, jy's 'n slaaf van Satan. Maar die woord sê Johannes 8:36. Eers as jy seën die mens jou vrygemaak het sal jy werklik vry wees baie belangrik punt nommer 3 'n uh, uh, baie belangrik is dat Satan steel jou stem weg. Hy steel God seën jou met geestelike gawes en seëninge en beloftes. Satan kom steel dit weg en jy weet nie hoe om dit terug te eis omdat niks en niemand dit vir jou leer nie. Onthou een van daai beloftes is my skape sal die herder se stem kan hoor. Uh, Johannes 14:12, ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. Uh, Joel 2:32 sê die woorde dat die wat die naam van die Here aanroep sal gered word. So baie belangrik. Die Bybel is hart en tydelik wat dit aan betref, want dan pin hom 'n vuur As jou stem stil is, kan dit ook wees dat jy deur beproewings en verdrukking gaan wat God toestaan in die hemel, want Satan kom daarin, hy eis regte op om jou te beproef en uh, jy gaan deur beproe en verdrukking soos in die boek Job 1 en Job 2. Maar Satan in die troonkamer inkom en regte op eis. Nou eis Satan daai regte op en laat uh, jy nie uh uh um dat, dat vertooi God staande toe dat God nie met jou praat nie. 1 Petrus 1 uh, uh uh 6 en 7 sê die woord dat ons sal soos goud gesuiwe word, ons sal deur allerlei rande beproewings en verdrukking gaan, maar wie eintlik vol ons reg wees as Jesus Christus kom. Die woord van God kaal is baie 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 diep. En dit gaan oor wat die Heilige Gees jou lei wat hy met jou doen, waar hy jou vat, die werk wat jy vir hom doen. En op die einde van die dag gaan dit alles alles oor die Here. Dit gaan nie oor jouself hierdie eie ek moet totaal en al kan uitster wat in hierdie wêreld kan jy na vier stemme luister. Jy kan na jouself luister, jy kan na ander mense luister, jy kan na Satan luister of jy kan na die Heilige Gees luister. Baie belangrik. En my keuse om na die stem van die Heilige Gees te luister en dis hoekom God word verheerlik. Dis al wat saak maak. So op die ander vyf dag moet elkeen na homself kyk en dit gaan nie oor om iemand vir iemand anders te verneder en sleg te maak of 'n grap van hom te maak of bespotting. Hulle het so bespotting van Jesus Christus ook gemaak. Hulle het 'n bespotting van Noa gemaak. So het hulle bespottinge Sodom en Gomorra van alles daar gemaak tot die Here ingetree het. God se genade is onbeskryflik groot en hy sê in 2 Petrus 3:9 dat hy staan nie sy beloftes uit hy wil graag hê dat almal bekeer en dat niemand verlore gaan hy sy genade is daar vir ieder en elk van ons en dis hoekom ons het werk om te doen almal van ons moet self ondersoek gaan doen gaan kyk na ons harte begin die Bybel afstof en die Bybel begin lees as God in die woord sê daar sê hy vir jou ja of nee vertel die wêreld sê jy mag maar God sê nee en die wêreld sê jy mag maar ek sê vandag vir jou daai Bybel is jou fondament riglyn en kompas om die ewige lewe te kan haal daai bols God se getuigskrif van sy almag en sy grootheid. God is heilig. Ons moet ook heilig lewe. Dit is dit is wat hemelse kinders verskilend maak van wêreldse mense hier buite. Weet jy as jy die Here werklik ken, sal jy weet hoe like lyk die dag van môre. Weet jy hoe kom sê ek so, want almal ons 37 sê die Here, hy doen niks nie voor hy dit aan sy dienaars, sy profete, sy gesalfdes bekend gemaak het. Hy ons God, weet jy hoe lyk die dag van môre. Hy weet hoe lyk dit oor 'n oor 'n oor 'n dag, oor 'n week, oor 'n maand, oor 'n jaar. Hy weet tot wanneer Jesus Christus kom. En ek sê vandag vir elkeen wat na my luister, jy wil in God se perfekte weerwandel. Jy wil nie compromise aan die woord van God. Jy wil nie swai en draai aan die woord van God nie. Ons kan nie compromise. Jy wil weet waar jy gaan elke dag. Elke dag het jy geleentheid en 'n kans om jou lewe reg te maak vir die Here. Die wat seergekry het in die kerk, ek wil vandag vir jou sê, daar's genade. God sê Hoeveel keer moet ons mekaar as Christene kan vergewe? Self 70 maal 7. Vertaal jy, ons moet oop wees vir tug, regwysing en fermaning. Ons moet kan met mekaar gesaamsin praat volgens Matteus 18:15 en 17. Dit is, vertaal jy, as jy 'n probleem het met jou broer, gaan na nou hom toe praat met hom. As hy nie wil hoor nie, vat 2 of 3 getuies saam met jou. As hy nog steeds nie wil hoor nie, vat hom na die gemeente. Toe. As hy nog steeds nie wil hoor nie, behandel hom dan as 'n heidelaar, as 'n tollenaar, want dan wil hy nie luister nie. En dit wat ek vandag vir julle wil sê, die tyd van speel is verby. Kyk hoe lyk dit hier buite. Kyk hier, kyk hier virus, kyk hier pes, kyk hier, kyk mense so liefteloos en onverdraagsaam teenoor mekaar. Dit help nie ons gaan die Here wil opsoek as die pot bars of die pot oorkook en dit is net dit Satan roer die pot van geweld, haat en misdaad in ons land wat hy soek doodbloed te vernietiging. Dis wat hy soek. Dis elkeen van ons se eie keuse of ons dit gaan toelaat. Karel, ek wil vir jou baie dankie sê vir die voorgang om net 'n bietjie woord met julle te kon deel. En uh, ja, ek voor op die einde van die dag net dit wat op my hart lê. Dit wat die Here vir my gesê het, uh, uh, gee ek vir jou terugvoering. Op die einde van die dag moet elkeen sy keuse en sy besluit maak. Ek staan op wat ek glo, wat die Here my geleer het. En um, op die einde van die dag gaan ons almal, elke geestelike leier, dominee, pastoor, lera, priester, profeet, jy kan praat en doen en sê wat jy wil, elke persoon hier buite. Maar veral ons wat voor in die kerk staan, vir ons wat Die geestelike werk vir die Here doen of jy geroep is of nie geroep is nie. Jakobus 3 vers 1 sê die Here laat nie almal van ons moet leer meester wil wees nie want ons gaan anders te beoordeel word. En ek wil vandag vir jou sê, as jy in beheer staan wat jy mense lei, As een blinde aan 'n blinde lei vir altoe in die gart, dit kom met 'n absolute groot verantwoordelikheid en daar's 'n prys om te be be betaal. Dat ek wil vir jou sê ek gaan deur van die grootste beproewings en verdrukking hier buite vir die werk wat ek doen vir die Here, maar dit bly 'n absolute eer en 'n voorreg om daai kruis op my skouers te laai en te stap. Maar ek sê vir jou as jy jou kruis nie kan dra nie, sal daai eensde kruis jou verpletter teen die grond. Die tyd van spelers verby. kyk hoe veel mense het verlore. As Jesus vandag moet afkom, gaan baie mense die koninkryk van God nie sien nie, omdat hulle God nie ken nie, omdat hulle lewe hier buite of God hulle chommie is of hulle Hulle ken nie die woord van God nie, want hulle kry nie die egte suiwer woord evangelie van Jesus Christus in die kerk nie. En ek bid en ek wys nie vingers, ek maak geen kerkkonstansie sleg vandag nie, maar elke sal moet huiswerk gaan doen. Ons sal moet terugbeweeg na die koninkryk van God. Ons sal moet terugbeweeg en die Here vertrou dat die Here ons as 'n een eenheid sal verenig. Dis wat belangrik is, laat die Heilige Gees begin die praatwerk doen dat ons sal begin stil bly. El dink ons ons is hoe reg dat ons sal stil bly en luister wat die Heilige Gees vir ons sien, dat God die Bybel vir ons sal oopbreek. Dan weet jy wat Satan is besig om die hele Bybel af te water en hy's besig om hierdie hele land witbrein en swart op te line vir 'n absolute groot val. En ek wil vandag vir julle sê die tyd van terugdry na die Here toe was gister al gewees, nie vandag nie, gister. Dis tyd soek aller eerst die koninkry van God en hierres sal vir, vir jou gegee word. Karl, ek sê vir julle baie dankie. Dis my bydra en uh, mag die Here hierdie woord seën. Mag die Here Elke saadkorrel wat in die hart van mense vandag geval het, mag die Here daai saad behoed, bewaar en beskerm, kunsmis en water gooi en daai lande inoes as die saad ryp is. Dis my gebed. In Jesus Christus se naam vir die woord wat nou hierdeur toe gekom het. Vandag dankie vir die voorreg en mag God se perfekte wil ook in julle lewens geskied. Nie koerdse wil of satan se wil of julle wil nie. Mag die Here se perfekte wil in julle lewens geskied. Mag die Here bo alles wat vandag gesê word. Mog die Here bo alles verheerlik word in Jesus Christus se naam. Amen. Baie dankie daarvoor, geseënde dag. Baai baai.